net nadat Jesus gekruisig was en hy in die graf was vir 3 dae lank, het die grootste gebeurtenis in die geskiedenis van hierdie wêreld plaasgevind. En dit is dat Jesus Christus uit die dode opgestaan het. En dit het 'n geweldige impak in die wêreld veroorsaak. Nie net toe nie, maar nou nog steeds. En baie mense beklei en redeneer oor wanneer dit plaasgevind het. Maar die kruks van die saak is, dit het gebeur. En dit is wat saak maak. En dit is waarom ons geloof gebou word, waar ons hoop het, en dit is dat Jesus Christus uit die dood het opgestaan het. Maar dit het so groot impak ook in die disippels se lewens gemaak, en ek wil gou jou daarna toe vat in Handelinge 5, jy kan na hele hoofstuk lees, sien ons, net na die opstanding, het die apostels wondertekens gedoen en die naam van Jesus Christus verkondig. Maar die priesterhoofde en die kerkleiers was nie happy daarmee nie. En hulle wou volgens die Bybel die apostels doodmaak. En so het hulle hulle gevang en voor die raad gebring. En hulle beskuldig van allerhande dinge. En Petrus, en ek wil bietjie oor hom gesels, antwoord hulle. En ons lees daar so in Handelinge 5 vers 29. Petrus en die ander apostels het dadelijk geantwoord, ons moet in die eerste plek aan God gehoorsaam wees, nie aan mense nie. Jy sien, voor die kruisiging was Petrus die een wat Jesus verloon het. Was Petrus die een wat bang was. Was Petrus die een wat nie naby in die kruis was toe Jesus gesterf het nie. Was Petrus ook die een wat saam met die ander disippels hulle self toegesluit het uit vrees vir die owerhede en die kerkleiers net na Jesus gekruisig was, want hulle was bang dat hulle ook self doodgemaak sou word. Maar toe staan Jesus op, en na die opstanding het daar 'n radikale gebeurtenis in hulle lewens plaasgevind. Met so dat hulle bold was, Petrus was bold, en op die dag van Pinkster het hy opgestaan en met die mense daar gepraat en vir hulle presies vertel wat die waarheid is. Wat jy sien, wanneer die ware impak van die opstanding van ons verlosser deur ons denke en hart vloei, kan ons nie meer dieselfde bly nie. Dit raak dan onmoontlik om ongehoorsaam te wees. En as gevolg van gehoorsaamheid aan God, maak het nie meer saak wat ander van jou sê of aan jou wil doen nie, want jy wil eerder gehoorsaam wees aan God en aan die opdrag van God. Maar die vraag wat ek vandag by jou wil los is, het jy opstanding boodskap jy al so diep geraak, dat jy spontaan God se waarheid bo ander mense se menings kies? Ons is partykeer so sensitief oor ander mense se menings, wat ander mense van ons gaan dink of van ons gaan sê, dat ons vergeet van die krag van die opstanding. En ek wil vandag jou aanmoedig dat jy net weer gaan
stil sit en gaan reflekteer oor die opstanding, die krag daarvan. Mag dit jou weer 'n bietjie roer in jou lewe. Mag dit jou 'n bietjie aanmoedig om weer bal te wees vir die saak van God. God bless.